Skitterend. Tian en Abri. Tian, kan ek met jou begin? Vertel vir ons van hierdie groep van julle, hierdie duetpaar. Okay, ons is twee, dit weet jy nou. Ons kom van Pretoria af. Ja? Moenie laat die naam jou mislei nie. Nie sommer nie. Ja, en ons is al so 2 jaar aan die gang. Ja. Waar kom julle vandaan? Van ook Pretoria, groot geword daar of? Ek is 'n Wes-Transvaler. Ja. Ou Wes-Transvaler, Ja. Noordwes. Huh? Ek is in Pretoria gebore. Ons het bietjie die land besigtig. Van waar die naam Limpopo? Ek het gedog miskien kom julle uit daai provinsie uit. Van waar die naam Limpopo? Wel, ons sê altyd So loop hy. So loop hy. Waarmee hou jy julle besig, Abri? Johan, ons is op hierdie stadium maar deeltyds musikante, maar ons is amper voltyds. Maar ons is al twee ook in 'n beroep. Wat doen julle? Maar aan die bemarkingskant van dinge. Ek is in die kantoor outomatisasiebedryf. Ek doen training, mentorskappe. Interessant. So dit is deeltydse beroep die, maar ek is oortuig na vanaand gaan dit baie gou voltyds begin raak. Is daar enige series van julle op die mark wat mense kan? Ek sê mos altyd op hierdie tyd van die aand, op hierdie stadium, jy weet, as die ouens skitterend was soos wat julle is, dan sê ek, en ek weet al uit ondervinding uit, Maandag daar storm die mense winkels toe, daar soek hulle produkte. Is daar iets? Ja, ons debuutalbum is beskikbaar by alle winkels. Jy moet sê alle goeie winkels. Alle goeie winkels. Ja. Ja, nee, Maar forceer jy die ouens om hom te kry, ja? Ja, die album se naam is Neem My Saam. En ons is baie trots op die album. En die musiek wat daarop is, is dit wat ons vanaand hier gehoor het? Daar is, ja, die eerste snit wat ons gespeel het. Is toevallig ook die eerste snit op die album. En Môre Oompie Môre Tannie is ook op die Natuurlik album. ook. En dan by julle optredes is dit die tipe musiek wat die mense kan geniet as hulle na julle kom luister. Ja, ons doen Was 'n baie verskeidenheid, Johan. Was 'n fees om julle by ons Baie te hê. dankie. Baie, baie dankie. Dankie vir